Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkingsuit show met gemeente op hierdie donderdagoggend, die 1 Julie. Die dag wat e-filing oopgemaak het, so jy moet my belastinggoedjies gaan doen. Ons gaan voort uit ons reeks uit Naam. Ons is nou by hoofstuk 2. Hoofstuk 2 vers 1. Daar kom iemand wat jou sal verjaag, Ninive. Bewaak jou vestings. Hou dop die pad. Maak jou gereed vir die stryd. Monster al jou kragte. Vriende, kyk wat hier gebeur. Onthou altyd konteks. Konteks is so belangrik dat jy verstaan wat is aan die gang. Hier sit die volk van God. Hulle sit in vrees. Hulle kyk heeltyd. Hulle is heeltyd op die uitkyk hier na die noorde toe, hou die pad op, is hierdie Assiriërs besig om te kom, is hulle op pad, sit met hierdie spanning, wat gaan gebeur? God kom, en hy draai dit heeltemal om, hy kom sê vir die vyand, hou dop die pad, jy het nou God die stryd aangesê, jy het God jou vyand gemaak, jy is die een, wat nou in vrees moet sit. Jy is die een wat moet bewe en die pad doppe. God kom draai dit om. Vriende, mag God ook vandag jou situasie omdraai. Amen. Vriende, kom ons bid saam. En nou, aan u die God wat in staat is om ons van wanhoop te weerhou, wat ons bevry en verlos, wat keer dat ons nie val nie, wat ons oplig uit die dal van hooploosheid en bring na die bergtoppe van hoop, wat ons uitlei uit die middernag van desperaatheid na die dagbreek van hoop. Aan u, God en Seun en Heilige Gees, toe die eer en die mag en die heerlikheid vir ewig en ewig. Amen. Vriende, daar is ook gemeentelede vir wie vandag 'n kosbare dag is. Wynand en Ilana Roelofse is 26 jaar getroud vandag, baie geluk julle. En dan verjaarsdag, Deedrey Lourens, Jannie Strydom en Henny Swanepoel, baie geluk met julle verjaarsdag. Ek bid en hoop dat dit 'n pragtige dag vir julle sal wees. En vriende, dan net op 'n persoonlike noot, u gaan nou vir 'n paar dae nie hierdie oordenking ontvang nie. Ek gaan 'n klein bietjie op verlof. So, ja, bid maar ook sommer vir my vir 'n veilige rit. Ek gaan so 'n bietjie op 'n bike trip gaan en lekker ver end ry. So ja, bid dat die Here my ook sal bewaar en sal gee dat ons ook lekker mag uitrus. En vriende, seën vir u. Wees veilig in hierdie tyd van COVID. Mag jy regtig die nabyheid en die teenwoordigheid van die Here beleef. Tot ons mekaar weer sien. Totsiens.